Vandaag is ons thema, ons is gevul en oordek met Godse heerlijkheid. Nou, dus het thema wat ik baie dikwijls probeer oordra. En we gaan vandaag ons het weer doen. Ik wil hê jy moet weet, is ons kom kerk toe. En ons kom kerk toe om te ontvang. En ons het onder ons gesprekstaal het ons daai ding wat ons sê is, dat ek, as ek nie in die kerk was nie, kom ek nie deur die week nie. Later, toe ons bidure gehad het, in die middel van die week het ons vir mekaar gesê, as ek nie bidure het nie, dan kom ek nie deur die week nie. En weet jy dan, ek het altyd gedink, as mense sulke goed sê, dan denk ek, maar hoe werk hulle kop, hoe dink hulle? Maar weet jy wat, ek en jy is geneig om te dink, is maar, dis nou nie reg nie. En miskien is hier die ou se verhouding met die Here nou nie reg nie. Maar weet jy wat sê die Here? Die Here sê, gee my net 'n kans. Hy sê, kom nie soos 'n besigheidsman en hy sê, man, kyk, ek bied vir hierdie produk aan. Take it or leave it nie. Hy doen het nie. Hy kom en hy sê, hy wil vir jou gee. Hy wil jou bederf. En een skrifgedeelte wat ons so dikwels aanhaal in die gemeente is, Jesaja 30 vers 18. En daarom sal die Here met ongeduld daarop wag om jou genadig te wees. Nou om te dink is, ongeduld is mos nou nie iets waarin ek en jy is nou nie iets waarin ek en jy kan dink dat die Here het nie. Maar dat hy ongeduldig wag en al wat hy wil hê, jy moet vir hom sê, Here, dan het jy sy aandag. En omdat hy God is, tussen al hierdie miljoene mense op die aarde, en jy sê saam met ander miljoen mense gelijk, Here, help my, dan het jy sy aandag, want hy is God. Nou weet jy wat, ek en jy staan onder die verskoon, onder die shower van die Here. En hy wil ons shower met al sy goedheid. En een van die goed wat hy vir ons wil doen is, hy wil ons deur sy gees, wil hy ons maak wat God bedoel het. Ons moet wees. In Genesis 1 vers 26 sê hy, en God het die mens gemaakt na sy beeld en na sy gelykenis. En ons het het verloor deur die sonde. Ek wil nou nie vanmôre my vinger net vir Eva wys nie, want anders sê die mans vir jou, net die vrouens neem. Maar ek wil vir jou sê, deur die sonde het ons dit verloor. Maar, hoor hier so, die waarheid wat die Bybel sê is dit, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Ek en jy, wat die Heer Jesus aangeneem het, wat gesê het, hy is ons Here en ons Meester, ons weerspieël sy heerlikheid. En weet jy, hoe gebeur dit? Onder andere, deur hoe jy leef. En wanneer jy een probleem het, en jy bid, en jy werk deur hierdie probleem, en dan kyk ander mense vir jou, en dan sê hulle, maar jy doen die ding anders. En wat ek vir jou sê is, jy moet hoor hierdie inklusieve vorm, hy sê, maar almal van ons weerspieël die heerlikheid van die Here. Want die heerlikheid van die Here is binne in ons. Dis een van die goed wat ou nie kan visualiseer, en wat ou nie aan kan dink, maar die gees van die Here is binne in ons, en ons weerspieël sy heerlikheid. Nou, dan kom ons begin nou by die begin. In Handelinge 2, sê die skrif, hulle was allemaal by mekaar. En ek kon nie anders as na die hemelvaart om te dink is, voor die hemelvaart het die Heere Jesus hulle bestraf, kort, en vir hulle gesê, maar hoekom het julle nie geloof nie? As julle geloof het, kan julle die storms bestraf. Hoekom het julle nie geloof om te weet, ek het opgestaan nie? Want as jy weet dat ek opgestaan het, dan sal jy weet, is dat ek is die Here, en ek kom weer. Nou, dan sê die Handelinge 2, dan lees ons van die tweede vers af, dan sê hy, en daar kom skielik uit die hemel een geluid soos een geweldige rukwind. Nou, dis bonatuurlik.
Nou, ek en jy het hierdie probleem. Ons sukkel om dit wat ons in hierdie realiteit waarin ons lewe. Ons is hier en ons dink hier en ons weet nie hoekom het die Here Jesus as ek een van die disciples was, hy het vir hulle gesê, julle staan en wag daar by Jerusalem. Ek sit gewonder nou maar vir wat moet ek wag? Hy het gesê die trooster, maar wat het hy bedoel met die trooster? Nee, hulle het nie geweet wat gaan kom nie. En dan as die Heilige Gees op die dag van Pinkster op hulle neerdaal, is daar hierdie geweldige, bonatuurlijke, kom ons sê, ongewone ding wat gebeur. Die plek is geruk, want die krag van die Here het oor hulle neergedaal. En dan een ander ding wat gebeur het, is daar, dat hulle sê, daar was op vier vlammekies op hulle koppe. En dan moet jy weer die inklusieve vorm hoor. En die hele huis is gevul waar hulle gesit het. En op hierdie vier het op elkeen van hulle gesit, hoor die inklusieve vorm. En dan sê hy, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin te spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het. En hier is die ding, met ons bekering ontvang ons die Heilige Gees. Maar met die vervulling met die Heilige Gees, is dit een additionele, iemand het gesê, een geskenk. Ek denk ook het is goed. Maar het is meer as een geskenk. Dit is nie een toevoeging nie. It's not an add-on. Dit is een deelwoord van jou. Jy is ingevul in die Gees van die Here. En as jy nog nie gevul is met die Gees van die Here, my spreek in tale nie, dan wil ek vir jou sê, is dis tyd dat jy dit sal dat jy daarna sal hunker en vir die Here vra om jou te vul. Nou, kan ek maar sê, anders uit wat gebeur het. Hierdie tonge van vuur het ook in 64 in Indonesië op die eiland Timor gebeur, toe Meltari hulle die Here se aandag gesoek het, en hulle dit gekry het, toe antwoord die Here met vuur, maar vuur bo die kerk, die keer. Soveel so, en as jy die boek in die hande kry, is in die mediasentrum, dan sal jy weet, is dat hulle die brandweer geroep. Nou, ek wil vir jou sê, jy maak nie die vuur van die Here dood deur die brandweer nie. Ook nie met koue water nie. Ook nie met niks nie. Want waar die vuur van die Here kom, is dit 'n branding in jou hart. Dit bring iets anders. 'n vrymoedigheid. Dan moet jy ook onthou is, dat die Gees van die Here werk met elkeen van ons, soos ons persoonlikheid. Nou, as ek net vir bijvoorbeeld ek en Mitch vat, Mitch is een extrovert, en as ons iets gaan doen, is hy opgewonde, en hy wees hy is opgewonde, en hy is hastig, en dit, en hier kom hierdie vrou van hom, ek is kalm, want ek is een analytiese type persoonlikheid, en ek maak alles reg, maar ek so opgewonde, maar ek wees niks, ek wees of baie min, en so die Gees van die Here werk met my anders as wat hy met mens werk, en jy hoor wat ek sê. Nou wil ek vir jy sê is, toe Petrus opstaan na die uitstorting van die Heilige Gees, het hier iets anders in sy persoonlikheid gebeur. Jy weet, daar is baie sielkundige theorie en therapie wat gedragsmodulering bring. Daar is baie methodes, daar is methodes wat werk. En dit is goed dat een mens altyd geestelik groei en in jou gedrag groei, dat jy altyd een beter mens word. Maar weet jy wat? Dat iets met Petrus gebeur, toe hulle die Here Jesus gevang neem, dis daar hierdie impulsieve, agressieve, ons sal hom genoem het, he was a loose cannon, is hy daar, en hy gryp sy sika, dit is so kort swaarkie, dolkie omtrent, wat hy hier in sy kleren gedra het, en hy ruk hom uit, en hy kap die hoëpriester of hy kap Malchus se oor af. Kyk, dit moes 'n berekende
ek wil nou Engels tussenin praat. Dit was een berekende shot weer. Want kyk, toe hy die sieke uit, al te slat uit net op die rechte plek. En daar lê magie se oor op die vloer, op die grond. En ek dink, die disciples het gedink, of die mense wat om hulle was, is, hoe hanteer ek hierdie ou? Want hy is gewapen, en hy doen skade. En ons kan nie hom vertrou nie. En toe dit toe met die Here Jesus besig is om te veroordeel, toe sê, maar ek ken hierdie man nie. Sê, maar Petrus, waar is jy in die lewe? Hoe werk jou kop? Maar met die uitstorting van die Heilige Geest gebeur daar een persoonlikheidsverandering soos met die klap van jou vingers. Toe verander die Geest van die Here en hy sit dit wat in sy persoonlikheid is in plek. Die impulsiviteit word nou, ek kan nou reg optree, wanneer ek een kans kree, kan ek een tyd gebruik om aan die Here oorwinning te bring en om te preek. Petrus het nie, hy het nie een luidsprekerstaal gehad nie, maar 3000 mense kom tot bekering. Hy het nie een worshipspan gehad nie. Daar was nie een kerklike, soos wat ons vandag mooi sê, daar was nie een liturgische orde wat hy gevolg het nie. Maar toe die Geest van die Here neerdal en van die mense besit neem, toe staan hierdie impulsieve Petrus op en hy preek en hy sê vir die mense, dis wat nou gebeur. En hy preek en hy sit orde in hulle gedagtes is. Toe kom hierdie wat ek en jy beskryf as bo natuurlik, toe word dit natuurlik. Toe word dit die nuwe normaal. Toe word dit normaal. En dis is wat jy weet. Weet jy wat? Die Heilige Gees, kom ons net een bykie vir jou wees hy. Hy is die derde persoon in die Godheid. En as ek en jy oor God praat, is het altyd asof ons om die derde plek gee. En ons huidige realiteit, die manier hoe ons dink, sê ek, as jy op die derde plek is, dan is jy nie so belangrik nie. Maar weet jy wat? Die Heilige Gees is God. Hulle is 'n drie eenheid. Hulle is 'n eenheid. En die Heilige Gees is die Griekse woord sê parakletos. Dis nou, klink nou baie slim nou. Maar dis die een wat jou leer en lei. Dis die een wat, kom ek sê vir julle gauw, ek bid, is 'n week of wat terug bid ek, en ek is bekommerd oor 'n saak, en ek sê, Here, ek kan nie daar wees nie, maar, en ek dink het was oor die kinders of iets, ek kan nie daar wees nie, asof my teenwoordigheid iets maak, en weet jy wat, ek is nog bezig om te bid, toe snoer die Here my mond, en hy sê, maar ek is daar. Jy sien, hy is hier, hy is in jou, hy is in die omgeving, hy is alomteenwoordig, hy is alwys, en hy is alwetend, en daar is baie meer eienskappe van hom, hy is daar, hy is die een wat jou lei, hy is die een wat jou troos, wanneer hy jou troos, is dit daai, in Psalm 23 sê hy, u stok en u staf, die vertroos my, daar is een Hebreeuwse woord, wat ek nie gaan waag om uit te spreek nie, wat sê is die intense, die diepste troos, wat jy kan kry, kom van die Heilige Gees af. Onverklaarbaar. Ek kan dit nie uitwerk nie. Jy kan deur kulturele maniere van rou, kan ons sê, is dat in Amerika het hulle rou hulle so. As ons na die hier opgaan in Afrika, dan sien ons elke volkstam het ander manier hoe hulle rou. Daar in Indië, hulle manier is hulle, die oorledene word op 'n houtstapel gesit en aan die brand gesteek, want hulle stel die siel vry. Nou, dit is nie iets wat in jou en my se begrip is volgens die Bybel nie. Dis iets anders, maar in dis bewys is waarop hulle rou hanteer, maar die Heilige Gees troos jou. Hy bepleit jou saak by die Here. Die Heilige Gees maak jou vreesloos en vrymoedig. As jy dink, Petrus is die enigste een wat
wat hierdie vrymoedigheid skielik en hierdie gedragsverandering skielik beleef het, maak je fout, want elkeen van ons, ek het nou vir jou gesê, die inklusiewe vorm, vir dis allemaal, dis elkeen, en dit is vir allemaal. En als je hier so sit vanmôre en jy dink, ja maar, weet je wat, ek het dit nou nie nodig nie, maar jy moenie jouself, moenie jouself in die voet skiet nie. Want weet je wat, de Geest van die Here bring soveel anders. Ek het reeds vir jou gesê, die Geest van die Here maak van jou wie jy regtig is. Als jy sukkel met jou hiermeer, dan is die Geest van die Here wat jou leer om met vrede en met liefde en met vriendelijkheid en met kalmte op te tree. Weet je wat Spreuke sê is, hy wat geduldig is, is wijs. Nee. As jy sukkel met donker tye en probleme in jou lewe, is dit die Heilige Gees wat jou daar deurdra, wat vir jou krag gee en wat jou help. Dus daar's hierdie term intrinsiek, dit kom van binnen af. Dit is een rustigheid en een vrede wat van binnen af kom. Hy sê, vrede wat alle verstand te boven gaan, sal julle hart en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Hy sê, dit sal hom beskerm, dit sal soos 'n fort wees om jou gedagtes. En dit is wat die Gees van die Here doen. En ek en jy het net eenvoudig, gee ons te min tyd daaraan. Die Heilige Gees bring daai beeld en gelykenis waarin God jou gemaakt het, bring hy na vore, en laat hy jou wees, wat jy eindelijk regtig is. Dan weet jy, die Gees van Here, help jy om anders op te tree, dit het ek nou al gesê is. Vat bijvoorbeeld padwoede. Jy weet, as een taxi hier so voor jou indraai, dan wil jy allerhande tekens wys, en jy wil allerhande goed sê, en maar die Gees van die Here maak dat jy op die teenoorgestelde gees optree. As iemand jou beledig, dan bly jy stil, of sê jy iets wys, iets tree op in die teenoorgestelde gees. Ek en jy het 'n manier is, as iemand my beledig, dan zap jy hom. Nou, ek sê vir hom, nee daar. Een lelike ding terug. Nou, ek spart hem een bykie starig. Nou, ek sal eerder probeer om te dink, wat kan ek nou doen om net hierdie situasie te kalmeer? Maar meeste van ons, as iemand vir jou lelike ding sê, dan sê jy terug. As iemand jou klap, wat is die volgende ding? Man, voordat jy weet, klap jy hom terug. Nee. Maar die Gees van die Here bring jou daar wat jy in die teenoorgestelde gees optree. En dis wat belangrik is. Hoor wat skryf Paulus in 2 Korintiërs 6 vers 3 tot 8. Hy sê, ons gee niemand enige aanstoot nie. Sê die ou, wat die kinders van die Here gaan soek het, omdat hulle nie meer die wet nagekom het nie, het hulle uitgesleep, hulle oorgelever, of laat stenig. Dit is nou Paulus. Hy sê, ons gee niemand enige aanstoot nie. Hy sê, met die bedoeling dat ons nie die bediening, in die bediening geblameer moet word nie. Hy sê, in elke opsig laat ons ken, as diensknegte van God, deur aanhoudend te volhard, in swaar kry en in nood en benauwdheid, onder katshoue, in tronke, in oproere, en in uitputtende arbeid, in slapeloze nacht. Hy sê, dit maak nie saak hoe moeilik dit is. Hy sê, maar ek tree op, want ek word beheer deur die Gees van die Here. Kry ek swaar, raak ek ongeduldig, ja, maar ek kry ook daar die krag, daar die bonatuurlike, die instaatstelling van die Heilige Gees om hierdeur te gaan.
Ek onthou, in kere waar ek rarig baie siek was. En ek nie, kan nie bid nie, ek is te moeg, ek voel te sleg. Dan sê ek, Here, ek het nie praat nie. My praat is weg. En dan bly ek stil. Want hoekom? Toe ek siek geword het, en toe ek, toe my praat weggegaan het, het die Gees nie geloop nie. Hy het ons tyd my nie verlaat nie. Ek onthou, ek was een van daardie ouens wat Jappie griep gekry het. En ons gaan af Kaap toe vir vakantie, en toe ons in Beaufort West kom, toe slaan die Jappie griep die virus toe op sy ergste, in die krisisfase. En ek voel so, so sleg. En toe ons in die Kaap kom, toe sê ek vir Mitch, hulle jylle moet rui, ek gaan net hier so bly. Toe gelukkig my ouers iets was saam gewees, so hulle het gaan lekker vakantie hou. En ek, het is hulle so rui, dan staan ek op, en dan sit ek daar in die sitkamer. En dan sê ek, Here, en weet jy wat, dit vir my ervaar as die Here daar is. Mens ervaar nie altyd iets fysies, iets, dan is nie, maar jy weet, dat hy by jou is. Jy weet, ek het nou of jy gesê, die Heilige Gees is nie add-on nie. Hoor wat sê die skrif, in Johannes 17 vers 21 sê, praat Jesus met sy vader. Hy verduidelik hoe met hierdie verhouding tussen ons en hom wees, en hy sê, Here, dat ons allemaal een mag wees. Hy sê, Vader, u in my, dis wat die Jesus sê, dan sê hy, en ek in u. Hy sê, dat hulle, dis nou ek en jy, ook een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Wanneer jy en ek gevul is met die Heilige Gees, en ons het ons gebed staal, weet jy wat gebeur? In die eerste plek, wanneer jy in tale bid, dan gaan dit verby jou verstand. Want jou verstand, skryf vir die Here voor, of jou verstand, hou jou in vrees vastgebond. Hy sê hier so, in 1 Korintiërs 14, hy sê, as jy in tale bid, rig jy jou nie tot mense nie, maar tot God. Hy sê, die Gees praat immers diep, onbegryplike hede, praat hy met God. Goed wat ek en jy nie altyd verstaan, wat in ons gees in plaas vind nie. En dan sê hy, wanneer die gawes manifesteer, dan sê hy, en as jy profeteer, dan bou jou woorde mense op en vertroos hulle. En dis belangrik van die gawes. Nou vanmorgen het ons nou gepraat oor die Heilige Gees wat in jou inkom woon, wanneer jy die Here aanneem as jou Here. Ons het ook nou gepraat oor en vinnig na die vervulling met die Heilige Gees gewys. Maar een groter, dis groot thema's, wil ek ook vir jou sê, die gawes van die Gees. Nou ek en jy het nie nodig om te sê, Here, ek het nou het ek een woord van wysheid nodig. Here, nou gee my woord, profeties woord. Here, help my om te onderskei wat ek gee. Jy het nie nodig om dit te doen nie, want weet jy wat? Jy tree op in jou huidige realiteit, waar jy is, en jy weet, dat die Here praat deur jou, die Here genees deur jou. Jy het nie nodig om eerst te dink, jy weet die handleiding te lees en te dink, ok, dis nou hierdie gawe wat optreed, ek moet vir hierdie gawe nou bid. Nee, jy vloei in die Gees. En dit moet jy onthou. Nou wat wil ek vir jou sê is, Judas vers 20, in die ou vertaling sê so, hy sê, maar julle geliefdes, moet julle self opbou, in julle allerheiligste geloof. Jou geloof, jou vashou aan die Here, jou toewyding aan die Here, beskryf die Bybel as allerheiligste geloof, jou allerheiligste lewensbeskouing,
want dis wat jou geloof is. Jou allerheiligste weet, dat jy weet, dat jy weet. Dis wat die Bybel daarvan praat. Hy sê, julle moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof, en in die Heilige Gees bid. En as jy nog nie jou gebedstaal het nie, bid in Afrikaans. Ek wil vir jou sê, die Heilige Gees lig jou op tot een innerlijke levensstandaard bokant die wereld. Nie om ons trots te maak nie, maar dat ons verander, dat ons anders is. Want die vrug van die Gees is liefde, blijdskap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid. Daar is heel 9 van in de Galatiërs 5 vers 22. Dis dan die karaktertrek wat je eet. En je gaat niet eensklaps daar word nie. You're gonna grow into it. Je gaat daarin groei. Nou, ek wil vir jou sê is, jy is toegerus met een goddelike vermoë. Jy is geïnvesteer deur Godse goddelikheid. Jy is deurdrenk met Godse goddelikheid. Dis iets wat jy moet gaan sit en sê, Here, maar hier, ek weet nie regtig nie, ek verstaan nie regtig nie. Nou sê ek vir jou, gaan impacteer jou wêreld. En moet jy staan en preken op die hoek van die straat? Ja, jy kan. As jy Petrus is. Anderster, wees net wie jy is. En het die Here Jesus lief. Want mense onderskei die waarheid, die regte jy. En as jy iets probeer doen wat nie regtig jy is nie, dan sê die mense, jy weet wat daai ou, ek kan nie my vinger daarop druk nie, nie, maar iets is eers te verkeerd. Jy weet, ons ken dit ons allemaal, nie. Maar weet jy, met ander woorde is, die gave van onderscheiding van geest het al reeds in jou gewerk, sonder dat jy dit achtergekom het, het jy net geweet. Ek wil vir jou sê is, waar jy is, draai jy die heerlijkheid van die Here in. En wees net wie jy is. En wees net spontaan wie jy is. Moenie as jy extrovertiese persoon is wat kan lekker lach, moenie jou lach afknyp en inslik nie. Lach, lach saam met die mense. As jy een stil mens is, en wat nie op die hoek van die straat kan gaan staan, en kan getuig of iemand in die keel kan gryp en sê, hoorie, so jy beter die Heer Jesus aanneem. Sit nie jy is nie, dan doe het. Wees wie jy is. En dit bring die verandering. En dan wil ek hiermee afsluit en vir jou sê is, moet jy goed net aanvaar nie. As goed verkeerd is, dan sê jy, Here, hierdie werk nie. Dis nie wat ek gaan aanvaar nie. Geef my wysheid. Of Here, kom, bring die heerlikheid in hierdie plek in, so dat jy naam verheerlik kan word. Laat mense Jesus in jou sien. Kom ons buig ons hoofde. Here, u woord sê, is ver by wat ons dink of bid. Dit gee u vir ons. Here, vanmôre kom vra ons, kom vul ons met u Gees. En ons sal in die taal spreek, soos wat die Heilige Gees vir ons gee. Ons gebedstaal, ons loftaal, ons intreetaal. Here, ons taal waar ons met u kan praat en kan bid en met u kan verby ons verstand werk, want hy staan partymal bietjie in ons pad. Here, kom vul ons met die Gees. Kom vul ons gemeente met die Gees. En laat die heerlijkheid hier net vryheid vind. Ons bid het in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen.